Hey, goeiedag julle. Goeiedag aan almal wat luister of het nou ochend, middag of aand is. Ons is nie seker nie, maar ons hoop jy het 'n lekker dag so ver. My naam is Johan Kokkemoor, ek is hoof van die Vereniging van Afrikaanse Wiskundeonderwysers. En vandag gesels ek met Alida, die SOS se eerste virtuele kongres koördineerder en met die groep wat ook dan die hoof is van die opleidingsspan. Goeiedag julle. Julle kan maar hallo sê in die mic. Ek moet hier is hulle eerste potsending, so ek gaan so saam met hulle deur hierdie beweeg. So Alida. Hallo Johan. Middag Johan en allemaal wat inskakel, is lekker om julle te gesels. Goed, so die vraag het gekom, ons moet bietjie meer gesels oor die kongres. Alida, ek gaan by jou begin. Vertel ons bietjie meer van die tema. Sê vir ons wat die tema is, hoekom hierdie tema laat wiel? Johan, min het ons van die begin van die jaar gewees toe ons groei as tema gekies het, dat hierdie werklike jaar van groei sou wees in meer as, op een gebied, meer as een gebied. Ek dink, as ons spesifiek na onderwysers kyk, was dit 'n jaar van geweldige groei van hulle. Ek dink onderwys sal nooit weer dieselfde wees na hierdie jaar nie. En daarom is ons vreeslik opgewonde oor ons kongres tema op wat groei is. En ons sê kweek leerders vir die toekoms. Ek dink dit is 'n baie van paste tema. En dink jy die onderwysers het al hulle groeipyne agter die rug of dink jy daar gaan nog 'n paar kies wees? Johan, ek dink almal het verskriklik hard gewerk om te kom waar hulle is nou tans. Dit lyk vir my die skole baie goed aangepas het, maar ek dink die volhoubaarheid van die hele stelsel nou is dalk 'n probleem vir die toekoms, spesifiek met as buitemuurse aktiwiteite en eksamens so goed nou regtig weer begin druk op hulle sit, maar ons ken hulle as mense wat kan deurdruk. Ja, nee, fantasties, dankie Lida. Hugo, net vinnig by jou, so jy het eintlik maar aan die stuur gestaan van hierdie program. Ek dink dit is 'n uitstekende program, nie net die kleurskema wat daar is nie, maar ook die inhoud. So gesels met ons bietjie meer oor die inhoud van hierdie program. Ja Johan, kyk, ons is baie opgewonde dat ons kan sê dit is die SOS se eerste virtuele kongres wat ons kan aanbied waar die persoon ook al is in die suidpunt van Afrika of in die wêreld waar hy by Afrikaanse onderwyskongres kan inskakel in die gemaklikheid van sy huis. En die voordeel daarvan is ook dat ons kon sprekers gebruik en aanwend wat op enige plek dan in Suid-Afrika dan nou sy aanbieding doen. Nou, dankbaar kon ons vir Dr. Gustav Gous betrek as ons eerste hoofspreker van die dag. Nou, hy is 'n baie bekende internasionale spreker. Hy is ook 'n bekende lewensafrigter vir leiers. En Dr. Gustav Gous gaan praat oor sterker anderkant uit, wat ek dink 'n baie aktuele tema is, wat aansluit by ons tema van groei. En dan gaan ons kongres afgesluit word deur Dr. Dirk Herman, bestuurshoof van Solidariteit, wat spesifiek gaan praat van ek sal groei. En persone wat nog nie vir Dr. Dirk Herman geluister het nie, wil ek regtig waar sê, hy is vir my een van die beste sprekers wat al ooit in die verlede al gereeld by ons kongresse opgetree het en mens kan regtig waar na hom luister. Is daar 'n bietjie vermaak? Daar is natuurlik 'n bietjie vermaak, dis die voordeel wat jy het, so ons kan vir byvoorbeeld vir 'n baie gewilde Afrikaanse groep Spoegwolf kon ons betrek wat byvoorbeeld in die Parel is en hulle is deel van die program, ons gaan hulle juist deel maak so tussen twee sessies lekker vir die ontspanning. Fantasties, nou sal jy sê die inhoud van hierdie programmie goed is 90% vakinhoud, 10% inspirasie, 20% inspirasie, 80% vakinhoud. Hoe sal jy dit opsom of is daar 'n lekker balans? Ja, ek sal sê in terme van die hoofsprekers gaan dit suiwer inspirasie wees. Dan is daar wegbreek sessies in verskillende spesialist terreine wat definitief meer fokus sal plaas op vakgerigte opleiding. Maar ek wil glo, soos ek weet wie die sprekers is en die sessies wat hulle gaan aanbied, gaan daar definitief 'n nuwe geur wees, 'n nuwe smaak wees in terme van juis die moderne tegnologie en hoe jy dit in jou klaskamer kan inbring in jou vak en wat na my mening baie inspirerend gaan wees. Dankie, goed. Alida, nou vir jou. Jy het al baie groot geleenthede gereël en suksesvol afgehandel. Hierdie is nou jou eerste koördinering van 'n virtuele kongres. Hoe ondervind jy hierdie prosesse?
Johan, vir my eerste plek is dit is my, en ek dink ek 'n voorreg dat ons het hier van SOS se eie kantore uit hier in Centurion gaan kan aanbied. Ek dink tegnologies is dit vir ons 'n uitdaging. Ons het ons spanne in plek en ons hoop en ons weet dit sal goed gaan. Ons wat vir my opgewonde maak is as ek so kyk na die inskrywings is dat daar van verskeie plekke reg oor die land mense inskryf wat ons in die verlede nie gedoen het nie. Ons het ons gewone ons Gauteng kongres aangebied en dan ons Weskaap kongres en dit was maar baie provinsiaal gebonde. So ons is opgewonde om hierdie ding aan te pak. Ons sprekers is reg, ons gaan met inskakel met 'n paar van hulle reg oor die land soos hier gesê het en genoem het. So ons is reg vir die, vir 'n groot dag. Dankie Lida. En nou hier goed nou behalwe nou vir die inspirerende boodskap wat die hoofsprekers gaan bring en die vakinhoud wat die gewone sprekers gaan bring. Watter lokstok is dan nog vir onderwysers? Hoekom sal onderwysers as jy nou skoolhoof was, hoekom sal jy vir jou onderwysers sê hulle moet inskryf vir hierdie kongres? Johan, ek dink dit is reg iets vir almal. Hierdie jaar was daar baie fokus ook in die media oor die belangrikheid van kleuterskoolonderwys. En dit is iets wat mense is geneig om dalk te vergeet daarvan, oor die belangrikheid daarvan, maar dis waar alle onderwys begin. So vir jaar is dit vir die eerste keer deel van ons kongres, so daar is 'n baan met twee wegbreeksessies wat net fokus op kleuterskoolonderwys. Dan is daar 'n baan wat net weer fokus op jou grondslagfase onderwyseresse, want dit is ook 'n spesialistterrein van sy eie. Maar dan het ons moes ons doodgedwonge besluit op watter ander vakinhoude van graad 4 tot 12 sal ons ook fokus en ons keuse het weer eens geval op die belangrikheid van wiskunde. So daar is byvoorbeeld 4 wiskunde sessies om uit te kies. Dan is daar ook 4 wetenskap sessies wat jy kan kies laerskool en hoërskool en natuurlik vir ons is Afrikaans huistaal as 'n moedertaal van die SOS is vir ons 'n belangrike vakterrein. Maar dan, Johan, is daar ook 2 ander afdelings of sessies waarby enige onderwyser by kan baat. Ons het 'n afdeling wat ons noem Klaskamer van die Toekoms, waar ons juist praat oor moderne tegnologie en moderne onderwysmetodiek, soos byvoorbeeld die omgekeerde klaskamer. Hoe trek jy hom in jou lesse in? So dit is opwindend vir enig iemand om dit by te woon, maak nie saak watter vak jy aanbied nie. En dan vir die leierskorps is daar ook 'n baan vir leierskapontwikkeling en ons is byvoorbeeld dankbaar dat Dr. Jaco Deacon van FETSAS en Dan Pogieter van die Afrikaanse Onderwysnetwerk ons 2 sprekers daar is. Johan, nou wil ek net noem, aan die einde van die wegbreek sessies is daar 'n spesifieke kort 20 minute sessie wat net vir ons gaan verduidelik vir al die onderwysers daar buite waarheen het ons al by die SOS Wokskool ontwikkel. Want baie skole is nog nie 100% ingelig daaroor nie en ek dink dit bied wonderlike antwoorde vir die toekoms. So dis ook 'n sessie waarna almal regtig kan uitsien is wat kan Wokskool vir jou doen vir jou leerders maar ook vir jou onderwysers want ons bou Wokskool nou wat gemik is om skole by te staan. En kry onderwysers sertifikate of punte om hierdie kongres by te woon? Ja, persone wat inskryf en betaal sal na die tyd toegang hê tot 'n bywoningssertifikaat en ons is soos ons tans gesels soos ons besig met die akkreditasie van al hierdie sessies buite nou die hoofsprekers se sessies van hierdie sessies by SARU, Suid-Afrikaanse Raad van Onderwysers. Wat sal maak as dit in plek is, dan sal die onderwysers ook hulle persoonlike ontwikkelingspunte by hierdie SOS kongres kan verdien. Dankie, ek dink daar is 'n groot lokstok. So, Alida, ek dink daar is mense wat wonder deur die loop van die jaar dat ons al ons webinare gratis gekry. Nou hierdie jaar vir hierdie kongres betaal hulle nou as 'n lid R99. Is daar sekere uitgawes wat die SOS moes uitgee om hierdie kongres virtueel dan op die been te kon bring, wat daai R99 terugvat? Ja, Johan, natuurlik, soos met alle kongresse is daar altyd uitgawes. Ek dink die R99 wat die lid betaal is minimaal, as jy dink wat hy gaan kry.
Ek dink is baie bekostigbaar. Die goed nou nie genoem van Jan Braai aan die einde van die dag nie. Ons doen dit ons op erfenisdag. So ons gaan nog lekker afsluit met 'n braai hier by die kantoor en ons gaan inskakel met Jan Braai daai kant en hy gaan vir julle lekker wenke gee. Ons probeer regtig 'n lekker vol gebalanseerde program aanbied en dit kos geld. Goed, so ek dink is uit en uit daai R99 werd. So nou 'n laaste dingetjie wat ek sien Alida wil graag ietsie sê wat se voordeel van hierdie kongres. Ek wil net nog 'n ding noem wat ek aan gedink het. Wat vir my 'n voordeel is, Johan, is dat ons ook die tegnies so gaan opstel dat jy kan oorskakel van een sessie na volgende. Sou jy jou wiskunde begin en jy dink jy gaan meer aanklank vind by 'n ander sessie, gaan jy die kans kry om te kan oorskakel. Ons gaan die oggend vroeg almal se skakels vir hulle deurstuur en jy gaan dadelik kan toegang kry tot die volle kongres. Goed, en dan die laaste dingetjie wat ek wil sê is, so hierdie virtuele kongres vind plaas op donderdag die 24 September. Dit is op erfenisdag, ja. Op braaidag soos wat ons dit ken. Dit sal wees van 9:00 die oggend tot 2:00 die middag, dan is ons klaar, dan kan jy verder gaan klaar braai. En dan ook baie belangrik, as jy meer inligting oor hierdie wil hê, gaan besoek net ons webtuiste, dis skole.co.za, op die landingsblad. Baie duidelik sal julle sien die program, die brosjure van hierdie kongres en ook die registrasie knoppie. Ons sal dit waardeer as julle so spoedig as moontlik kan registreer sodat ons die spanning van ons skouers kan afval indien daar enigsins is. En dan indien jy enige vrae het, kontak vir admin@skole.co.za. En dit is dit. Baie dankie julle. Hoop om julle daar te sien by die duisende. Geniet julle dag. Totsiens.